Goeiemôre Graad 9, baie welkom by klas 22 van Lewenswetenskappe. Nou ek weet ons spring nou verskriklik rond, maar ons gaan vandag na die sirkulasiestelsel kyk. Ek weet dit is nou al 'n hele ruk terug wat ons dit behandel het, maar ek kon nie met al die klasse ewe ver gekom het met die sirkulasiestelsel ter die, die skool nog aan die gang was nie. So ek gaan dit nou weer op die aanlyn les doen. Ehm um, so as jy dit al gehoor het, is dit sommer hersiening vir jou, maar daar is nog baie klasse wat ek nie meer klaar was nie. Nou eerstens, wat is die sirkulasiestelsel? Wat doen hy? Hy dra suurstofryke bloed na al die dele van die liggaam en dan stuur hy suurstofarme bloed terug na die hart toe wat dan die afvalstowwe weer bevat sodat dit weer suurstof kan gaan oplaai. Nou daar's twee belangrike terme, die suurstofryke bloed en die suurstofarme bloed. Maar die mooi biologiese name daarvoor is baie belangrik. Ek het ook gesê jy moet dit in jou boek neerskryf. Suurstofryke bloed is oksigeneerde bloed. Nou ek het juist daai oksie in um rooi vir jou geskryf want onthou in Engels is dit oxygen, so dit is waar hulle die oksie vandaan kom. En dan sal jy sien Altyd as jy prentjies van harte gaan kyk of wat ook al, die rooi deel is altyd die suurstofryke deel en dan suurstofarm bloed het ek vir jou met blou geskryf is gedeoksigeerde bloed of gedeoksigeerde bloed en dit is dan die blou deel. So dit beteken hy het nie suurstof in daardie kant nie. So ons gaan nou 'n bietjie na hartsketse kyk, dan sal jy sien waarvan ek praat. Nou die sirkulasiestelsel se vernaamste prosesse is natuurlik om bloed te sirkuleer soos wat sy naam sê en hy sirkuleer bloed tussen die hart en die longe. Onthou as dit tussen die hart en die longe is, gaan dit de-oksygeneerde bloed wees. Dit beteken hy moet nog suurstof gaan kry want onthou jou um, bloed word met suurstof gevul weer as dit deur die longe is want jou longe is waar jy suurstof kry. En dan vervoer hierdie sirkulasiestelsel ook bloed tussen die hart en die res van die liggaam. Nou die um, bloed wat na die res van die liggaam toe vervoer word, is geoksigeerde bloed. Dit is suurstofryke bloed. Nou twee baie belangrike tipe are en daar's nog eene wat ons nou hier na bietjie in diepte meer gaan, meer gaan kyk, is slagare en are. Nou onthou net asseblief Slagare vervoer jou suurstofryke bloed vanaf die hart na die res van die liggaam en dan are vervoer suurstofarm bloed vanaf die liggaam terug na die hart toe sodat dit weer geoksigeer kan word. Um ons gaan nou na haarvate of kapillêrevate ook kyk, so ons gaan nou na hierdie 3 tipes are of bloedvate meer in diepte kyk. Kyk nou hier is 'n verduideliking van die drie tipe bloedvate in jou liggaam en dis baie belangrik dat jy die verskil tussen hierdie drie moet ken. Eerstens, jou slagare. Nou ek het nou net vir jou gesê, onthou, hy neem bloed weg van die hart af na die res van die liggaam toe. Die bloed in hierdie slagare verkeer onder baie hoër druk as in die ander are, so hierdie slagaarwande moet baie sterk wees. As jy hiersop kyk, hier is 'n foto of 'n prentjie van 'n slagaar en soos jy kan sien, hy het 'n lekker dik laag hier aan die binnekant en sowel as aan die buitekant het hy 'n dik dik laag vesel. Dan ook belangrik hiersou, ehm hulle bevat nie kleppe nie. Ons gaan nou by are kom wat kleppe bevat, maar net solank jy weet Slagare bevat geen kleppe nie. Dan die tweede um bloedvatnaam no, wat waarna ons kyk is die haarvat of die kapillêre vate soos wat dit ek dink dit sou dit in jou handboek staan. Nou slagare verdeel herhaaldelik en vorm uiteindelik baie klein vaatjies of bloedoorvaatjies of kapillêre. So daardie drie terme beteken dieselfde. Nou die werk van haar vate is om suurstof, voedsel en ander stowwe by die liggaamsweefsel uit te bring en ook afvalstowwe op te laai so CO2. Nou dit beteken dan dat hulle wande baie dun is sodat hierdie stowwe daardeur kan beweeg. Hulle moet uit en in en uit kan uh um, beweeg deur middel van difusie en osmose ensvoorts. En dan die laaste, so hier is so 'n prentjie, kom ek wys net gou-gou, ga hier is die haarvat. Jy sal sien hy is baie kleiner as die ander twee vate. En dan die laaste eene is die are. So dan hierdie haarvate loop weer geleidelik in mekaar en hulle vorm dan weer are. Nou die are neem dan die bloed weer terug na die hart toe. So vanaf die liggaam na die hart toe vervoer die are dit. Dan teen die tyd wat die bloed weer in are loop, het dit meeste van die druk verloor, so hierdie are hoef nie so sterk te wees so slagare nie. Ehm um, en in plaas daarvan moet hierdie are kleppe hê, soos ek nou vir jou gesê het, slagare het nie kleppe nie, maar are het kleppe want hulle moet verseker dat die bloed nie terug kan loop nie, maar hy moet net een rigting op kan vloei na jou hart weer terug. So dit is hoekom hierdie are kleppe het. So hier is so 'n foto of 'n prentjie van hom. Jy sal sien sy um vesels is bietjie dunner as jou slagare sin en dan binnekant het hy nou kleppe wat jy nou nie hier binne sal kan sien nie. Goed, nou baie belangrik, ek het vir jou gesê Ons hart, die menslike hart bevat 4 kamers. So jy kry jou atriums, het twee atriums, 'n linker en 'n regter atrium, en dan het jy ook twee ventricles, 'n linker en 'n regter ventrikel. Nou moet asseblief nooit deurmekaar raak met watter kant die hart is nie. Onthou julle wat ek vir julle gesê het al met 'n vorige stelsel. Um die hart sit in die middel, maar sy punt wys links. So dit beteken as jy sien dat die punt hierdie kant toe wys, moet jy dadelik weet dat hierdie die linkerkant van die hart is en hierdie dan die regterkant van die hart is. So moenie deurmekaar raak nie want onthou partykeer is hy dan speelbeeld en dan gaan jy dalk deurmekaar raak. So jy gaan kyk net na die punt van die hart en die kant waar die punt na toe wys gaan dan natuurlik jou ehm um, linkerkant wees. So kom ons kyk net gou-gou ga waar hierdie kommers sit. So hierso is 'n uh, binne die binnekant van 'n hart en dan dis net hoe hy van die buitekant af lyk. Like. Nou eerstens, daar is jou regter atrium. Dan hierdie kleppe hierso, laat ek net vir jou hier wys. So hierdie voukies hierso is 'n kleppie wat sluit sodat die bloed nie weer terug kan vloei nie, dat hy net in een rigting kan vloei. So hierdie is 'n een eenrigtingklep wat jou trikuspidale klep genoem word. Vanaf die regter atrium vloei die bloed deur hierdie trikuspidale klep na jou regter ventrikel toe. So die boonste kamers word die atriae genoem, onder word die ventrikels genoem. Goed, dan van daar af word dit eers na die longe toe versprei maar ons gaan nie nou daaroor praat nie ek het 'n mooier prentjie om hier daarvan te verduidelik so dan die linker atrium is dan natuurlik nou hierdie eenetjie hier bo van daar af vloei dit weer deur 'n eenrigtingklep so hiersoos jy eenrigtingkleppe weer maar dit word jou bicuspidale klep genoem en dan van daar af word dit na die linker ventrikel toe gepomp En dan van die linker ventrikel af word dit na die aorta toegepomp. Um onthou jy lê ek het vir jou gesê jou linker ventrikel se spiere is baie sterker of hy hy het 'n dikker spierlaag as jy hierso kyk. Hy het 'n dikker spierlaag as die regterkant. En onthou jy lê ek het vir jou gesê want dit is omdat hy 'n baie harde stoot moet gee of 'n pomp moet gee sodat die bloed na die res van die liggaam toe versprei kan word. So ek wil net gou hê julle moet na hierdie prentjie mooi kyk. Um onthou nou, alles wat rooi gemerk is, is jou slagare. So dit is bloed wat weg van die hart af vervoer word en jou are is bloed wat na die hart toe terug vervoer word. Um nou, daar's een uitsondering op hierdie reël. En dit is jou longaar en jou longslagaar. Dit is die enigste eene in die hele liggaam waar die long slagaar 'n suurstofarm is en jou longaar is suurstofryk. Dit word ook die pulmonêre are of die pulmonêre slagare genoem. So as jy hierso kyk, hierso is jou hart, so alles wat blou is, is nou suurstofarm en alles wat rooi is, is suurstofryk. Hierdeur gaan hy deur die aorta gepomp word. En dan word die bloed versprei na al die dele van die liggaam toe. sien jy hierso jy kan maar hom gaan volg. Hy word na die ingewande toe, die niere toe, um oralse heen tot by jou onderste ledemate, tot by jou nek vervoer. Dan ekskuus, dan sal jy sien dat um al hierdie is vertak hy in kleiner vaatjies wat dan jou haarvate of jou kapillæres genoem word. Nou by hierdie kapillæres is waar die uitreiling gebeur, so daar word al die nuttige stowwe word opgelaai en die so afvalstowwe ensvoorts. En dan loop hierdie vaatjies weer in die are in. Onthou die are is die blou um dele en dan word dit deur die, die, die are weer terug na die hart toe vervoer deur er jou vena cava. Hiersou is jou vena cava. Um en dit word dan weer dit gaan kry weer suurstof um by jou hart en jou longe um sodat dit weer die siklus kan voltooi. So jy kan maar daarso gaan kyk. Die belangrikste hier is om te weet dat jou longslagare die enigste eene wat suurstofarm is en jou longare is die enigste eene wat suurstofryk is. Verder is alle slagare altyd suurstofryk en alle are is altyd suurstofarm. Gitsie, so kom ons volg net gou-gou ga die rigting van vloei van bloed sodat jy mooi die hele prentjie kan sien. So eerstens, ons gaan hierso begin by die suurstofarm bloed wat vanaf die liggaam terug vervoer word na die hart toe. So hierso kom jou bloed van jou liggaam af, dan deur jou vena cava. So hierdie en die boonste deel word die vena cava genoem. En dan vloei dit na jou regter atrium toe. So hierso in is jou regter atrium. Hier is nie so mooi skets van die hart nie, maar jy kan mooi die vloei sien. Dan van jou regter atrium gaan dit deur jou trikuspidale klep na jou regter ventrikel toe. Vanaf die regter ventrikel af word dit gepomp na die longslagader toe. Onthou die eenige slagader wat suurstofarm is. Um en dan word dit na die longe toe vervoer. So daar gaan dit nou hier's nou nie longe nie, maar daar gaan dit na die longe toe. Dan van die longe af gaan onthou, hulle gaan kry suurstof by die longe, so van die longe af gaan hulle dan suurstofryke bloed terug na die linker atrium toe stuur. So hierse is die longaar, die enigste aar in jou liggaam wat suurstofryk is. Dan so jou suurstofryke bloed gaan nou deur jou linker atrium gepomp word. Deur jou bikuspidale klep na jou linker ventrikel toe en vanaf die linker ventrikel af word die bloed deur die aorta, onthou jou aorta is jou hoofslagaar, deur jou aorta gepomp en dit word dan na die res van die liggaam toe versprei en so gaan die siklus dan nou weer voort. Daarna gaan die suurstofarm bloed weer terug deur die vena cava na die hart toe vervoer word en dan laastens die gesondheid kwessies wat met die sirkulasiestelsel verband hou. Die eerste eene is hoë bloeddruk of sy biologiese naam is hipertensie. Nou, bloeddruk is 'n maatstaf van hoe hard die hart bloed moet pomp. Nou, as jou um bloedvate geblokkeer is as gevolg van ongesonde leefstyl, um of baie keer as mens ouer raak, kan dit ook gebeur dan moet die jou hart nou harder begin pomp sodat daar bloed deur die slagare gedryf kan word. So ehm um, hulle noem hierdie ook hipertensie, noem hulle die silent killer want daar is so min simptome daaraan verbonde. As dit op 'n baie erge stadium kom, kan hierdie mense hoofpyn ervaar, maar verder as dit is daar nie enige fisiese simptome wat hierdie mense kan weet, hulle het hoë bloeddruk nie. As jy hoë bloeddruk het, loop jy 'n groot gevaar om 'n beroerte of 'n hartaanval te kry. Die tweede gesondheidsiekte is 'n hartaanval. Nou dit word veroorsaak deur 'n blokkade in een van die slagare wat die hartspiere voed. So hierdie blokkade word opgebou deur vetterige stof soos 'n plaak. Ehm um, dit kan ook wees mense met hoë cholesterol. Onthou cholesterol is die vet in 'n mens se are en dan as hierdie slagare dan geblokkeer is, gaan jou hartspier nie genoeg suurstof en ander voedingsstowwe kry nie en dan kan dit 'n deel van jou hart beskadig sodat daai selle kan doodgaan. Hulle noem dit nekrose en dan 'n um, baie algemene simptoom van 'n hartaanval is 'n baie ewige pyn in die borskas. Hulle sê dit voel of iemand op hulle bors staan of verskriklike drukking op die bors en dan baie algemeen ook is 'n pyn in die linkerarm en dit kan ook op in die nek en die kake gaan. Hierdie mense kan partykeer na na voel en begin braak. Ehm um, so ja en soos ek nou vir jou gesê het, hoë bloeddruk kan ook tot hartaanvalle lei. En dan laastens is 'n beroerte, soos wat 'n hartaanval met jou hart te doen het, het 'n beroerte met jou brein te doen. So dit word veroorsaak wanneer 'n geblokkeerde bloedvat in die brein en dit kan ook weens die plak wees, soos cholesterol of 'n bloedklont, um, of dit kan 'n gebarste bloedvat in die brein ook wees. En dan weer eens mense wat hoë bloeddruk het of hipertensie het uh um, is ook 'n gevaar om 'n beroerte te kry. Nou 'n beroerte kan 'n mens se lyf net aan die een kant aantas of dit kan jou spraak aantas. Dit hang af in watter deel van die brein die beroerte gebeur het, uh um, wat dan jou na die tyd sal afekteer. So baie mense se een kant word lam of hierdie mense se gesig, hulle kan Nee, as jy 'n simptoom van 'n beroerte as jy met 'n persoon probeer praat, dan sal hulle baie sleeptong begin praat en jy sal hulle nie kan verstaan wat hulle sê nie. Dit is 'n baie algemene simptoom van 'n beroerte. So dit is al vir die sirkulasiestelsel. Onthou nou net, die sirkulasiestelsel loop hand aan hand met jou respiratoriese stelsel omdat dit jou longe nodig het. So as daar ooit so 'n vraagie is, Um jy moet baie goed hierdie twee stelsels, jou sirkulasiestelsel en jou respiratoriese stelsel, moet jy baie goed saamken want hulle vra baie vragies oor albei hierdie stelsels. Daar is geen oefening vir julle vandag nie, so jy moet 'n heerlike dag verder hê, Graad 9 is en ek hoop dit gaan baie goed met elkeen van julle.